is dan aangenaam om aan te kondig dat Roan de Toe Bruin verkies is as ouderling in wijk 4. Voordat ons met die erediens begin, wil ek vraag dat al die kinders so bykie voor in toe kom, dat ek so bykie met hulle gesels, want dit is ons nou die erediens gerig op die jeug ook vandag. Thank you.
Kom ons word stil voor die Here en dan begin ons hier die Here eens in sy naam. So sê die Here, die koning van Israel, die een wat hom loskoop, die Here, heerser oor alle magte. Ek is die eerste, ek is die laaste, buiten my is daar geen God nie. Wie is soos ek? Let is genade vir julle en vrede van God onse Vader en die Heer Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Heere en ons doen dit vanoggend weer lekker uit ons hart uit saam te sing. Psalm 100 verse 1, 2 en 3. In die woord van die Here saamgevat word in twee gedeeltes, Deuteronomium 6 vanaf die 4de vers. Hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand, met al jou krag. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees, en jy moet dit jou kinders inskerp, en daaroor spreek as jy in jou huis sit, en as jy op pad is, en as jy gaan lê en as jy opstaan, ook moet jy dit as 'n teken bind op jou hand, en dit moet as 'n voorhoofsband tussen jou oë wees, en jy moet dit op die deurposte van jou huis, en op jou poorte skrywe. Jy met die Here jou God vrees en hom dien, by sy naam moet jy sweer. Jy mag nie agter ander gode aanloop, by die gode van die volke, wat rondom jy is nie. Want die Here jou God is 'n jaloerse God by jou, sodat die toren van die Here jou God nie teen jou ontvlam, en hy jou van die aarde verdelg nie. Jy mag die Here jou God nie versoek, soos jy hom by Massa versoek het nie. Julle moet die gebooie van die Here julle God en sy getuienisse en sy insettinge wat hy jou beveel het, ywerig onderhou. En dan Romeine hoofstuk 13 van vers 8 af, wees aan niemand iets skuldig nie, behalwe om mekaar lief te hê, want hy wat 'n ander lief het, het die wet vervul, want dit, jy mag nie eg breek nie, jy mag nie doodslaan nie, jy mag nie steel nie, jy mag geen valse getuienis gee nie, jy mag nie begeer nie, en watter ander gebod ook al, word in hierdie woord saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê, soos jouself. Die liefde doen die naaste geen kwaad nie, daarom is die liefde die vervulling van die wet.
Kom ons sing as lied van skotbelydenis, gesang 288, verse 2 en 3. Almal wat met 'n ware berou en 'n opregte geloof hulle toevlug neem tot hulle enigste verlosser, Jesus Christus, verkondig die woord, die vergifnis van sonde. Maar aan elkeen wat in die sonde volhard en die genade verwerp, verkondig die woord van God dat die toren en die straf van die Here op hom sal bly, solank hy in sy sonde bly lewe. Johannes 1 vers 12 sê, maar aan almal wat hom aanvaar het, hulle wat in sy naam glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. As mense wat dit glo, kom ons bely ons geloof in ons harte saam in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons bevestig ons geloof en sing ons toewydingslied, gesang 288, verse 1 4 en 5. Oh.
saam. Ewige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons aanbid U. Ons loof U vir die redding aan ons geskenk deur Jesus Christus se verdienste. Ons dank U vir die genade, vir die reën wat begin val het, vir hoop en nuwe lewe in die natuur. Ons dank U vir 'n ou babietjie wat gedoop kan word vanoggend, vir die nuwe lewe wat ook daarmee kom in 'n huisgesin, in 'n familiekring en in 'n gemeente. Ons bely dat ons uit onsself nie regtig U woord kan hoor en verstaan nie. Dit allermins kan doen. Maar ons bely ook dat U deur U Gees ons lei, met ons besig is met heiligmaking. Kom dan en doen dit ook vanoggend, dat deur U woord en deur die beeld van die doop ons geloof versterk sal word. Ons bid dit in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Ons lees hier die woord van die Here. Jesaja hoofstuk 1 van vers 1 af. Jesaja 1 vanaf vers 1. Die gesig van Jesaja, die seun van Amos wat hy gesien het, met betrekking tot Juda en Jerusalem in die dae van Osia, Jotam, Agas en Hiskia, die konings van Juda. Hoor o hemele en luister o aarde, want die Here spreek, ek het kinders groot gemaak en verhoog, maar hulle het teen my oortree. 'N Os ken sy besitter, en die esel die krip van sy eienaar, maar Israel het geen kennis nie, my volk verstaan nie. Vers 5, waar wil julle nog geslaan word, dat julle voortgaan met af te wyk? Die hele hoof is siek, die hele hart is krank, van die voetsool af tot die hoof toe, is daar geen heel plek aan nie, maar wonde en kwesplekke van vars houwe. Hulle is nie uitgedruk of verbind of met olie versag nie. Julle land is 'n wildernis, julle stede is met vuur verbrand, vreemdes verteer julle landerye en julle in julle teenwoordigheid. En dit is 'n wildernis soos by die omkering deur vreemdes. Dan 'n bietjie verder. Vers 10, hoor die woord van die Here, owerste van Sodom, luister na die wet van ons God, volk van Gomorra. Wat het ek aan die menigte van julle slagoffers, sê die Here? Ek is sat van die brandoffers van ramme en die vet van vetgemaakte kalvers, en ek het geen behaag in die bloed van stiere of lammers of bokke nie. As julle kom om voor my aangesig te verskyn, wie het dit van julle hand geëis om my voorhoofde te vertrap? Bring nie meer skynheilige offergawes nie. Dan lees ons in vers 17. Leer om goed te doen, soek die reg, beteel die verdrukker, doen reg aan die wees, verdedig die saak van die weduwee. Kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde so skarlaken, dit sal wit word so sneeuw. Al was dit rooi so purper, dit sal word soos wol. As julle gewillig is en luister, sal julle die goeie van die land eet. Maar as julle weier en wederstrewig is, sal julle deur die swaard geëet word, want die mond van die Here het dit gespreek. Net weer vers 18, kom nou en laat ons die saak uitmaak, sê die Here. Al was julle sonde so skarlaken, dit sal wit word so sneeuw. Al was dit rooi soos purper, dit sal word soos wol.
broer, suster, seun, dogter. Tradisioneel is daar verkondig dat die grootste kontras wat daar is, die kontras is, die skerpste kontras, die kontras is tussen rooi en wit. En dit is waarom daar dan traditioneel oor al die jare op ambulance 'n rooi kruis teen 'n wit agtergrond geverf word. En selfs in oorlogssituasies en waar die rooi kruis optree, is hierdie kenteken, die rooi kruis teen die wit agtergrond, die sigbaarste, die bekendste. Dis interessant dat hierdie skerp kontras ook deur die Here gebruik word hier in Jesaja. Hy gebruik die kontras tussen die vuilste sonde, die ergste bloedskuld, skuld en dan die wit gewaste wol of die skoon wit sneeu wat nou net geval het. Ons kan dit saamvat deur te sê, laat jou sondeskuld afwas. Laat jou sondeskuld afwas. In eerste plek, wees opreg voor die Here. In Jesaja hoofstuk 1 kry ons die kontras tussen opregte berou en vormgodsdienst. As ons mooi kyk, sien ons hoe dat hier die volk eintlik aangevat word, vir hulle gesê word, dat hulle godsdienst nie suiwer is nie. Word vir hulle gesê, dat hulle uiterlike godsdienst beoefen, maar nie met hulle harte die Here dien. Hulle uiterlike godsdienst, hoe getrou en hoe waardevol die offers ook al is, beteken net mooi niks vir die Here, as dit nie saam met 'n rein hart en 'n berouvolle gesindheid gaan nie. Opmerklik is dit is, dat dit nie die waarde is van die offers wat die probleem is nie, maar die gesindheid daarachter. Ook ons uiterlike godsdienst is vir die Here nie aanvaarbaar nie, as dit nie met 'n volkome toewyding aan hom gaan nie. Dit help nie dat ons gereeld kerk toe gaan. Dit help nie dat ons gereeld stilte tyd hou, dat ons baie bid en ons harte is nie reg voor die Here nie. As ons nie ons sondes bely en laat staan daarmee breek nie, dan help dit niks. Die voorwaarde vir die goeie wat in vers 19 beskryf word, is dan juis opregte berou oor sonde. Ons kan dit ook saamvat deur te sê, in die tweede plek, kom in die regsaak met die Here. Die Here nooi sy volk om met hom in 'n regsaak te tree. Die Here roep sy volk nader en hy sê vir hulle dat hulle maar moet kom. Die saak moet hom aanspreek, want hy het iets om vir hulle te sê. Waarom gaan dit met hulle so ellendig? Waarom gaan dit sleg by hulle en met hulle? Waarom is daar probleme in hulle land? Waarom is daar soveel krisisse? Hulle sonde is die oorsaak daarvan. Hulle sonde is nie 'n gebrek aan toegewyde uiterlike godsdienst nie. Die doen hulle baie goed. Maar hulle sonde is 'n gebrek aan berou in hulle harte, aan ware toewyding, aan opregte berou oor sonde. Dit is die probleem wat in hulle lewens bestaan. Ook in ons dag kry ons dit algemeen, dat mense baie ywerig die Here dien,
baie godsdienstig praat, maar dan leef hulle in sonde. En dan sê hulle, ag, die Here sal maar verstaan, want God is 'n God van liefde. Maar weet jy, God se liefde is so groot, dat hy sy seun gestuur het, om vir ons sonde te betaal. Dat hy sy gees gestuur het, om ons sonde mag oor ons te verbreek, sodat ons vir hom kan lewe. En daarom lees ons in hierdie gedeelte in Jesaja 1, lees ons in die res van die Bybel dit ook, dat daar geen vergifnis is, as daar nie sonde besef en sonde belydenis is nie. Die Here vertel aan sy volk, dat hulle nou moet kies, hulle moet die goeie kies, of die slegte kies. Dis hulle keuse. En die keuse is nie, om meer uiterlike dinge vir die Here te doen nie. Die keuse is om in hulle harte, met berou na God te gaan, en om werklik die Here te dien, met hulle hele hart. Wanneer jy nog jou sonde wegsteek, wanneer jy nog jou sonde ontken of goed praat of wegpraat, soos wat die woord dit vir ons wys, dan word jy nie vergewe nie, dan sal jy nie voorspoed beleef nie. Hoe word dienaars van die Here dan rein? Nie deur iets te doen of te verdien nie, maar deur na hom toe te gaan vir die reiniging. In die derde plek word gereinig met die offerbloed. Die rooi soos bloed wat in hierdie vers vir ons beskryf word, verwys na die bloed van die offers wat gebring moet word om die sonde af te was. Die besprinkeling van mense met die bloed om hulle te reinig, soos dit by die verbondsluiting plaasgevind het, soos dit by die priesterwyding plaasgevind het, soos wat dit by mense wat genees is van 'n dodelike siekte plaasgevind het. Die bloed is met 'n hysop takkie gesprinkel en die altaar is ook so met bloed gereinig. Hierdie bloed kan ook heenwys na die paasfees, die paaslam se bloed wat aan die deurkosyne gesmeer moes word om die doodsengel weg te hou. Maar hierdie bloed verwys uiteindelik na die groot paaslam se bloed wat sou vloei. Jesus Christus se sterwe aan die kruis. Dit is eintlik waaroor dit gaan. Want al die bloedoffers het maar vooruitgewys na dit wat Christus sou kom doen. Sy betaal vir ons sondes aan die kruis op Golgotha. Dan word ons vergewe as ons met berou na die Here toe kom. Elke Sondag as ons die wet luister en skuldbelydenis doen, elke dag as ons by die huis op ons knieë gaan en ons sondes bely, elke oomblik as ons besef ons het verkeerd gedoen en dit onmiddellik aan die Here bely. Dit is wat vergifnis bring. Want Jesus Christus het die prys betaal aan die kruis op Golgotha. Elke stukkie daarvan is betaal. En daarom kan mense gereinig word wanneer hulle met berou na God toe kom oor hulle sonde. Vandag leef ons na Christus. Ons is bevoorreg om te weet dat die bloed van Jesus Christus ons gereinig het, skoon gewas het van alle sonde. Ook ons sonde is dus afgewas deur die bloed van Jesus Christus. Ook ons kan dus terugkyk en sê, nou verstaan ons wat Jesaja van praat. Daar waar die kontras gestel word tussen die rooi van die bloed en die skoon wit van die skoon gewaste sonde. Daardie kontras
is in Jesus Christus vervul. En dan in die vierde plek, leef naby die Here as mense wie se sonde afgewas is. Ag, wie van ons is sonder sonde? Elkeen van ons, soos die woord sê, die woord skryf, die sonde wat nog teen ons sin en ons oorgebly het, waarmee ons nog worstel, daar die dinge wat ons nog laat sonde doen, dit is wat tussen ons en die Here kan staan. En dan sê die woord, die Here weet dat ons stof is. Die Here probeer nie sy kinders uitvang en uit die hemel hou nie. Die bloed van Jesus het vir ons sondes betaal en daarom kan ons maar net met berou kom bely, Here, ek het gesondig, ek is jammer en dan word ek vergewe, skoon gewas, skoon gemaak van die sonde. En dit is wat ons in die nagmaal herdenk, dit is wat ons in die doop herdenk. Waarom doop ons babietjies? Omdat dit traditie is, omdat dit oupa se naamgenoot is, omdat dit belangrik is. Al hierdie dinge is maar 'n byvoordeel, want ons doop babietjies omdat Jesus Christus ons sondes afgewas het. En die water, die teken daarvan is die teken van afwassing, skoonwassing. En dan is die doop ook die bewys, die teken, die sigbare teken van die afwassing van mense se sondes deur die bloed van die lam. Ou babietjie kan ook gedoop word omdat hy of sy reeds deel is van die verbond. Ja, ons doop nie hierdie ou babietjie omdat hy nou al tot bekering gekom het nie. Maar dit is 'n verbondsdoop, soos met die besnydenis, waarin ons wys hierdie ou babietjie is deel van die Here se volk, omdat sy ouers glo, is hy reeds deel van die volk van die Here. En eers as ons dan in ware berou oor ons sonde na God kan kom, dan kan ons natuurlik vergewe word. Dan kan ons kinders die teken van die doop ontvang. Dan kan ons as kinders die doop se teken ontvang. Die teken van die afwassing van ons sonde. Nie almal word dus vrygespreek nie. Nie almal gaan dus hemel toe nie. Nee. Alleen hulle wat hulle sondes erken en bely het, wat by die kruis kom staan het, figuurlik, en wat hulle sonde voor God gelê het, hulle word vrygespreek. Hulle sondes wat so skarlaken was, word skoon gewas met die bloed van die lam, sodat hulle wit soos wol kan word, wit soos sneeu, sonder enige merkie of enige probleem. Kom ons vat saam. Laat jou sondeskuld afwas. Wees opreg voor die Here. Kom in die regsaak met God en ontmoet hom. Word gereinig met die offerbloed van die lam en leef naby die Here as mense wie se sonde afgewas is. Broers en susters, ons gaan nou die doopformulier lees, maar kom ons gebruik hierdie geleentheid om ook sommer self weer ons saak met die Here reg te maak, self weer ons toe te wy, te onthou dat ook ons sonde afgewas is deur die bloed van die lam. Kom ons luister na die doopformulier. Geliefdes in die Here, vir die bediening van die doop moet ons die volgende weet en van harte daarop vertrou.
die doel van die doop. Ons bedien die doop omdat God 'n vernade verbond met die gelowige mens gesluit het. Hy het vir Abraham gesê, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou, in hulle geslagte, as 'n ewige verbond, om vir jou 'n God te wees, en vir jou nageslag na jou. In die Ou Testament was die besnydenis en Pasga tekens dat die verbond geldig is. In die Nuwe Testament het Jesus Christus die verbond in sy persoon en deur sy verlossingswerk bevestig. As teken en waarborg hiervan het hy die doop in die plek van die besnydenis en die nagmaal in die plek van die Pasga ingestel. Ons Here Jesus het in Matteus 28 vers 19 sy disippels beveel om te doop. Gaan dan heen, maak disippels van al die nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onthou wat ek julle beveel het. Elke verbond het twee kante. Aan die een kant het God hom verbind om ons God te wees en ons te seën. Aan die ander kant moet ons hom in die krag van die Gees uit dankbaarheid en in gehoorsaamheid van harte lief hê, vertrou en dien. Die betekenis van die doop. Die doop in die naam van die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees is ryk aan betekenis. Deur die doop in die naam van God die Vader bevestig hy ons dat hy as Vader ons in sy genade verbond insluit en ons tot sy kinders aanneem. Verder leer die Bybel dat ons en ons kinders in sonde ontvang en gebore word. Ons kan die koninkryk van God alleen beerwe indien ons weer gebore word. Deur die doop in die naam van God die Seun word ons aan Jesus Christus as die Seun van God verbind. Sy bloed was al ons sondes af. Die doop is 'n teken en 'n seël van die belofte van hierdie afwassing. Die doop verkondig dat ons ou sondige mens saam met Christus aan die kruis gesterf het en saam met hom begrawe is, maar dat ons deur die opstanding weer lewend gemaak is, sodat ons vir die sonde dood is en vir God in Christus lewe. Die doop is 'n teken van ons inlywing as lidmate in die kerk van Christus, waar ons as lewende lidmate moet leef. Deur die doop in die naam van God die Heilige Gees gee God aan ons 'n dubbele versekering. Hy woon deur sy Gees in ons en regeer en vernuwe ons lewens daagliks. Die verpligting van die doop. Die kinders van gelowiges moet gedoop word. Die Here sluit op die kind van die gelowige ouer van die begin af in die genade verbond in. In die Nuwe Testament is hele gesinne gedoop toe die ouers tot geloof gekom het. Die kinders verstaan wel nog nie die doop nie, maar die betekenis daarvan geld ook vir hulle. Trouwens, dit beklemtoon juist die God, dat God die verlossing uit genade aan hulle beloof. Die doop plaas die ouers onder 'n besondere verpligting teenoor die verbondskind om hulle kinders te onderrig aangaande die betekenis en die eise van die genadeverbond, om hulle 'n voorbeeld te stel in die uitlewing daarvan, om hulle op te roep om die beloftes van God hulle eie te maak. Ek vra dat Hannes julle nou hier voorkom staan asseblief. Hannes en Jonie. En die babietjie kan ook maar ingebring word. Kom ons sing Gesang 110 vers 1 terwyl klein Indië deur oupa Indië vorentoe gebring word.
dan nou hierdie heilige ordening van God tot sy eer, tot ons troos en tot stichting van die gemeente uit te voer, laat ons sy heilige naam aanroep. Ons almagtige, ewige, barmhartige God, trou op ons God. Ons bid dat U hierdie kindjie wat ten doop gebring word, in genade sal aansien. Ons dank U vir die belofte dat U ons en ons kinders deur die bloed van Jesus Christus, U Seun, van al ons sondes reinig. Die genadigde dat hy wat vandag deur die doop as lidmaat van die gemeente ingelei word, sal antwoord op die roepstem en sal begeer om as kind van God aangeneem te word. Gee dat hy die dagelik sal volg met 'n waaragtige geloof, 'n vaste hoop, 'n vurige liefde en 'n voortdurende dankbaarheid en met vreugde sal dien, sodat hy eendag sonder verskrikking voor die regterstoel van Christus sal verskyn. Ons bid ook dat U die ouers genadig en krag sal gee om hierdie verbondskind op te voed in die vrese van die Here en 'n voorbeeld vir hom te wees. Vader, Seun en Heilige Gees, aan U die enige en waaragtige God, wil ons saam met hierdie doopouers en kindjie ons lof, aanbidding, eer en heerlikheid tot in alle ewigheid toebring. Kom ons sing ook gesang 110, die derde vers. Sonder te gaan in die Bijbel
Waarna ons sing uit gesang 114. Die slotsang van die gemeente is gesang 114 verse 1 en 2. Oh.
ontvang nou die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.